naam is FC Gerber. Ek is in graad 3A in Laerskool Hartenbos. My tema is huis en my onderwerp is ouerliefde is die fondasie waarop sterk kinders gebou word. Voorsitter, as jy jou huis bou, begin jy nie by die dak nie. Nee, grou eers die fondasie. Dit is belangrik sodat die huisie later plat val nie. Vandag wil ek aan julle voorhou. Ouerliefde is die fondasie waarop sterk kinders gebou word. Eerstens word die fondasie vasgestamp met grys wat ingemeng word. Net so gee ouerliefde gevoel van veiligheid waarop jy kan bou. In die 10 Julie 2025 Psychology Today artikel Raising a Secure Child skryf die kindersielkundige Glenn R. Schiraldi dat die ouerhuis 'n veilige basis bied waarvandaan kinders die wêreld kan verken. As die ouerhuis gesond is, sal 'n kind nêrens anders veilig gevoel nie. Dit is verseker so en aan die einde van 2025 het ons van Pretoria af Hartenbos toe getrek. Ek het gedink ek gaan die Pretoria huis verskriklik mis. Maar nou weet ek, jy kan enige plek bly. Huis, paleis, pandok of valkhok. As jou ouers daar is, is dit jou veilige plek. Tweedens word die fondasie in 'n staalvorm gegiet. Net so vorm ouers jou sterk karakter. Shaden Furry, 'n projekbestuurder by Solidariteit Skoolondersteuning, skryf in die 13 Mei 2022 Marula Media berig ouers as opvoeders dat ouers 'n kind se karakter vorm deur die voorbeeld wat hulle stel. By hulle leer jy belangrike eienskappe soos vriendelikheid, geduld en uithouvermoë. My pa weet presies wat om te doen om my te help as ek met iets sukkel. Toe ons gaan visvang het, het ek 'n sandhaai gevang. Papa was daar, hy het gehelp, maar hy het nie oorgevat nie. Ek het gesukkel, maar dit is goed so. Dit was immers nie 'n goudvisie nie. En wanneer ek nie huiswerk wil doen nie, help mamma my geduldig om te fokus. By hulle leer hy dat 'n sterk karakter belangriker is as enige prestasie. Die belangrikste deel van die fondasie is die beton wat gegiet word. Dit is dissipline. Kinders moet leer dat daar vir elke aksie 'n reaksie is. In die 2021 druk van Kweekdissipline en Deernis skryf ouerskapkenner Hetty Brits waar kinders goed doen in 'n omgewing waar dissipline en roetine gehandhaaf word. Mamma stem saam, want sy glo in 'n eenvoudige daaglikse gewoontes, soos 'n gebalanseerde ontbyt en Bybel lees voor ek slaap. Sy sê dis die boustene waarop 'n gesonde lewe gebou word. Nou kyk, ek weet die woord dissipline val nie altyd sag op die oor nie, maar as my pa byvoorbeeld nie sy stem dik maak as ek nie my huistaakies wil doen nie, gaan my eie huis eendag 'n valkhok wees. Voorsitter, maak nie saak hoe mooi die huis is nie. Jy kan nie mure verf nie gordyne by die vensters hang. Maar sonder 'n fondasie val alles plat. Net so kinders die fondasie van veiligheid, karaktervorming en dissipline nodig. Dan kan die wind en die reën maar kom. Te dank aan jou ouers se liefde sal jou huisie stewig staan.